Ek dink meeste mense dink jy moet letterlik alles uitgefigure hê voordat jy 'n kans vat in die aanlyn wêreld. Oh ja, as jy my nie ken nie, my naam is Gina en 'n jaar terug was ek daar wat ek van een rekening na 'n ander rekening geld oorbetaal het, want my salaris was nie genoeg nie. En ek het eers gedink, "Jog, nee, hel, ek moet eers alles uitfigure en ek moet eers al my pages oopmaak en ek moet eers followers hê en ek moet eers presies weet wat ek gaan moet doen en al die dingetjies." En dit was toe nou eintlik nie so nie. Ek het geleer step by step met 'n proven stelsel wat vir my gewys het en gehelp het wat ek moet doen, wanneer ek dit moet doen en hoe ek dit moet doen. En ek het messy begin. Ek het bang begin. Ek het onseker begin. Ek het besef die mense wat begin is nie die mense wat 100% seker is en 100% alles uitgefigure het nie. Dis die mense wat gatvol is om elke maand te moet dink watse rekening gaan hulle nie hierdie maand betaal nie. Ek was so moeg daarvoor om te juggle van een rekening na 'n ander rekening en al daai net te wonder wat betaal ek hierdie maand, wat los ek? En dit het vir my baie clarity gegee toe ek eers begin het. Toe ek my program gekoop het en ek het daai stappe begin volg en toe besef ek eers, maar hoor hierso. I've got this. En as jy meer wil weet oor hoe digitale bemarking werk en hoe jy jou eie aanlyn besigheid kan begin, comment vir my yes, of stuur vir my WhatsApp, my nommer eindig met 4967 en dan wys ek vir jou presies hoe. Lekker dag.